Hallo mense, ek is in koers van die Groot Karoo. Vandag gaan ons vir julle salami maak. Ons het nou die gersbok en die springbok en dan het ons, dis 2 kg daarvan, 1,2 kg varkspek en 800 gram varkvleis. Hierdie gaan ons nou meng met die spesery. Nou kyk, ons het nou hier van Diversity Blend se salami spice. Baie lekker salami spice. Dis 'n maatskappy hier op die dorp wat drie klas speserye maak. Hulle ken van ons gaan dit nou hier oorgooi. Dis nou 4 kg vleis, vet, alles en 160 gram speserye. Gooi dit nou oor. Ons gooi dit nou oor voor ou dit maal. En dan gooi ons net so 'n bietjie swart peper by, net so om vir hom so ekstra skoppie te gee. Sê maar so ons skat hom so 'n eetlepel. Allee. Nou meng ons hierdie spulletjies lekker deur mekaar. Hy gaan 'n bietjie vrieskas toe oornag. Môre as hy yskoud is, dan maal ons hom. Hier is die meul is klaar reg. Hierdie speserye kan nou oornag so 'n bietjie trek. Meng hom lekker deur. So vrieskas toe. Dan maal ons hom. Dan kan ons hom dadelik stop. Nou maar hier is nou besig om ons salami vleis te maal. Die vleis het nou oornag in die mix gestaan, in die yskas op baie koud gestel. Die vleis is baie koud, so koud dat jy amper nie kan vat en is nog koud hier by ons ook. En dan die meul, ons maal hom deur 6 mm siffie. Nou kyk tog dat jou meul binnekant glad is. Spuit hom met sprei koek. En as dit nou lyk jou meul wil verstop, gooi 'n snytjie grove brood saam met die vleis deur die meul. Jy proe nou nie eens die grove brood nie, maar hy help baie. Dis nou amper soos kasterolie vir 'n Turks vyepens. Nou jou messie en jou siffie moet baie skerp wees. Ons sit hom 'n stukkie 200 skuurpapier so op 'n gladde oppervlakte soos hierdie, skuur jy jou goed alles in die ronde. Hy moet glad wees. Die siffie en die messie moet vlas styf teen mekaar loop en skerp wees. En maar hy baie lekker. Hy moet nie laat die ding jou vinger gryp nie. Hy trek jou heel daar in. Wees tog versigtig, vat so 'n ding om die vleis hier in te druk. Nou ons gaan nou gou die vleis maal. Dan gaan ons hom stop. Ek wil nie vir julle in die vleismeul se geraas luister nie. En dan gaan ons hom nou nog later aan die rookhoek sit. Hy gaan vandag oornag koud rook. Oké, daar gaan ons. Oké, hier is ons vleis nou klaar gemaal. Gooi so 'n bietjie yswater by ons. Skat sommer so omtrent so 'n koppie vol. Asai, meng hom lekker deur. Sien maar nou, hierdie vleis is darem nou koud. Meng hom lekker deur. Asai. Nou ja, nou kan ons hom stop. Tjoe, wag eens, mense gaan nou wel omtrent vries. Asai, daar het ons die salami. Nou ja, nou is ons reg vir die stopper. Nou hier maak ons nou gou ons tankie vol. Stop hom so styf as moontlik van onderaf. Dis maar die vleis is koud. Hier is ons salami derms, ons het hulle nou hulle bietjie in die lou water gelaat lê, dat hulle lekker sag raak. En dan gaan ons natuurlik die goed rook na die tyd. Asai, hierdie tankie vat omtrent so 3 liter of 3 kilogram. Ek weet nou nie hoe mense die ding sê nie. Maar het lyk vir ons kan so enigiets van 4 salamies na 5 salamies toe hier uitkry. Lyk omtrent so 5. Allee, sit hom binne in die stoppertjie en draai vas. As hy draai hom daar onder by die spuit begin uitkom. En daar is hy. Ek draai maar. Stadig net. Ek sien nou. Ek draai. Draai maar. Ja, gaan hy. Lekker salami hier. So een derm vat omtrent so 'n kilogram vleis ongeveer. Ah, gaan hy, ah, gaan hy. Draai maar, draai maar, draai maar. Stop hom lekker styf. Oké, stop maar. Nou, we gaan ons gou hierdie ander een toeknop. Sê weer, jy moet nog gou vir ons toe kom. Jy moet sommer lekker styf knop, want dis die onderkant van die. Daar is hy. Oké, ons het hom. Daar is hy. Nou ja, ons gaan omtrent 5 sulke salamies uitkry. Hier vandaan gaan hulle rook toe. Nou hier gaan nommer 2 salami. Ons sit die casing op hier op die derm, op die spuit. Ons gebruik die dikspuit hier by die stopper. Nou ja, draai hom maar. Laat ons kyk. Hierdie een gaan miskien korter wees. Dit lyk vir my ons gaan so 4 salamies uitkry. Hy is veronderstel om so 'n kilo te wees, maar dit lyk vir my is 'n bietjie meer. Daar gaan hy, daar gaan hy, draai maar. Daar is hy, daar is hy, daar is hy. Draai hom maar, draai hom maar tot hy ophou. Daar is hy. Oké, kom ons knoop hom ook vas. Daar is hy. Daar is hy, knoop hom vas. Oké. Ek het ons 3 salamies uitgekry, ons nou geweeg, hulle weeg so 1,2 kilogram elk. So, trim net gou hierdie punte hier onder af. En daar is nou reg vir die rook. Gaan net om vir julle wys hoe sit ons die rook in die gang. Is koue rook wat ons te doen, dat die vet nie uitsmelt nie. Maar kyk, die salami is eintlik maar, kan jy sê nou maar, jy kan hom rou eet. Hierdie goed wat ou bygooi, die kurum. Haai, 3 lekker salamies. Haai. Nou hier is nou by ons rookhuisie. Hier hang ons salamies nou binnekant klaar opgehang. Ons gaan hulle nou op die koue rook moet hulle doen. So ons nou hier 'n blik vol akkerhout skaafsels. Sommige van die akkerhout wat hier by ons groei is om deur die skaaf gesit. Hier binne het ons nou 'n klomp kole. Nie 'n klomp kole, net so 'n paar, net die as die ding eers aan die rook is, dan gaan hy aan. Ons blik is hier vol gate gekap. Laat ek asemhaal. En ons sit nou die blik daar op die kole en hy behoort nou oornag behoort hy nou sy rookding te doen. Koue rook, as jy warm rook, dan smelt die vet uit. Kap gou sy deur toe. En daar begin hy al. Daar is rookhuisie toe. Ons gaan nou net nog ons vir wys as die rook hier by die naad begin uitkom. Dan kan hy so aanstoot vir die nag. Môreoggend het ons lekker gerookte salami. Salami het nou oornag hier in die rookhuisie gehang. Op stadige koue rook. Laat ons gou hier oopmaak en kyk. Ek wil net vir julle wys hierdie blik. Die rook het nou oornag het die goed stadig gesmeul op sy eie koue rook. En hier hang die salami, baie lekker. Baie lekker gerook. Baie, baie mooi gekom. Ons gaan nou die salami sny. En dan gaan ons kyk hoe lyk hy. Maar hy is nog 'n bietjie hang, maar net terwyl van hierdie video wil ons dan vir julle wys hoe lyk hy. Dis ons rookhuisie hierdie. Ons het hom self gebou, baie goedkoop om te bou en is baie, baie handig. Hy vat sommer baie goed op 'n slag. Okay, nou ja, laat ons gou kyk hoe lyk hy. Nou ja, hier is ons salami. Lekker skerp mes. Ons hom gou sny. So ek sê, hy moet nou eintlik nog so 'n bietjie hang. Baie mooi salami. Baie, baie mooi tekstuur, alles. Baie, baie lekker. Nou, ons het hierdie salami gemaak met Diversity se salami blend. Hulle, dis 'n maatskappy hier op die dorp. Ouens is baie, baie goed met hulle speserye. Julle kan hulle op die website gaan kyk.